Goeiemorgen allemaal, lekker om saam julle te wees. Mag jy 'n geseënde dag hê vandag. Vanmorgen lees ek uit Psalm 34 uit en ek begin op vers 19. As die regverdiges om hulp roep, hoor die Here en red hulle uit al hulle benoudhede. Die Here is naby die gebrokenes. Hy help die moedeloses. Al word die regverdige ook deur hoeveel rampe getref, die Here sal hom uit almal red. Dis die Here wat ons dien. Dis die Pa of die Vader wat ons het in die hemel. Hy red ons uit elke druk, uit elke omstandighede. Al raak ons moedeloos, die Here red ons. En jy mag dalk vandag op 'n moedelose plek sit of 'n plek waar jy nie hoop sien nie. As ons na al die dinge om ons kyk, dan is dit baie keer af. Met jou besigheid mag dalk 'n bietjie swaar trek of daar mag dalk 'n siekte wees. Ons met die seisoene wat nou omskakel is al maar 'n bietjie siekerigheid, maar die Here red ons uit elkeen. Hy sê hierso, die Here red hom uit almal. Nou dink bietjie wat's almal. Almal is alles vanmôre. Die Here kan ek en jou red. Wanneer ons na die Here kom en sê Here, hier is ons as U kinders. Ons het nodig om 'n weg uit te kry. Ons het nodig om gered te word uit die situasie. Al voel ons gebreek, al voel ons swak, al voel ons moedeloos. Die Here is vanoggend hier om elkeen van ons uit ons situasie te red. En die Here is by magte om jou in jou situasie te red. Al lyk dit vir jou onmoontlik. Al lyk dit vir jou daar's nie 'n weg uit nie. Die Here kan 'n weg maak. Kom ons roep hom vanmôre. Here, ons roep na U vanmôre en ons weet as U kinders, U maak 'n weg vir die kinders. En dankie Here, ons is die regverdiges. U maak 'n weg uit elke situasie. Daai mense wat onder finansiële druk is, Here, U maak 'n weg vir hulle uit. Daai mense wat in besigheid swaar trek, U maak 'n weg uit. Daai persoon wat siek is vanmôre, Here, ons roep na U, U maak 'n weg uit. Waar daar miskien dokters is wat sê daar's nie 'n weg nie, Here, U maak 'n weg. En dankie Here dat U vir ons uitred uit elkeen van ons omstandighede wat moeilik is. Vanmôre in Jesus Christus naam. Amen.